Vanoggend wil ek met julle praat oor wees die voorbeeld. Wees die voorbeeld. Vir die van julle wat verlede week hier was, sal onthou dat aan die einde van Tiaan se boodskap het ek 1 Korintiërs 11 vers 1 met julle gedeel en aangehaal as gevolg van die boodskap wat Tiaan ook gegee het. En sedertdien in die beginsel wat Paulus aan die Korinte oorgedra het, verskeie kere ook hierdie week in gesprek voorgekom en wanneer ek met mense gepraat het en ons oor goed gesels het, dan daardie beginsel oor en oor voorgekom. En dit het werklik waar by my vasgesteek. En die vraag wat elkeen van ons behoort te vra, is die volgende: is ek die voorbeeld? Is ek die voorbeeld wat Abba Vader wil hê ek moet wees? Is ek die voorbeeld wat Yeshua was? Is ek werklik 'n voorbeeld van die liefde en die koninkryk van Abba Vader? En Paulus maak 'n unieke stelling wanneer hy daardie vers aan ons gee, wanneer hy dit neerpen, en hy aan ons skryf in 1 Korintiërs 11 vers 1, wees my navolgers, soos ek dit ook van Christus is. En luister mooi wat hy sê, wees my navolgers, soos wat ek dit ook van Christus is. En ek wil net hierdie woord navolger, so bietjie met julle meer in detail bespreek en beskryf. En hierdie woord navolger, is in die Grieks, is dit die woord mimaites is die woord in Grieks. En dit beteken to be an imitator. So, dit beteken ook om 'n nabootser of 'n nadoener te wees. So met ander woorde is nie net 'n navolger nie, daar's baie dieper betekenis ten opsigte van hierdie woord, as ons daarna gaan kyk en dit in diepte gaan bestudeer, wat dit beteken om 'n navolger te wees. Nou gisteroggend was ons hier by mekaar, die manne het hier saam gebid gisteroggend 7:00, en toe ons so saam bid, toe vertel een van die manne hoe sy jong seentjie agter hom aanloop, daar by die huis. Hy was besig in die garage. Toe hy die garage uitstap, sien ek hoor alles wat almal vertel. En toe hy die garage uitstap, toe loop sy seentjie agter hom aan, maar hy gee seker reuse tree die agter hom aan, en hy dink, wat is hy besig om te doen? En hy vra vir hom, wat doen jy, my seun? En hy sê, papa, ek wil soos jy wees. Ek wil soos jy wees. En wat het sy seun dan gedoen? Hy was 'n navolger of 'n nabootser van hom. En daarom beteken dit om 'n navolger of 'n nabootser te wees, is om soos die persoon te wil wees en om soos die persoon te word. Dit is wat dit beteken om 'n voorbeeld te wees of 'n navolger van iemand te wees. En deur dit wat ons doen, wanneer ons begin om 'n navolger van iemand te wees, dan is ons ook 'n voorbeeld van hoe dit is om soos daardie persoon te wees, soos wat Paulus hier gesê het, dat hy 'n navolger van Yeshua is. Dat hy 'n navolger van Jesus Christus is. En as ons gaan kyk na hierdie vers in 1 Korintiërs 11 vers 1, dan is dit is eintlik 'n slegte ding soms dat die Bybel in versies en hoofstukke opgedeel is. Want toe Paulus hierdie brief aan die Korinte geskryf het hy nie hoofstuk 1 vers 1 in 'n dingetjie geskryf, en hoofstuk 1 vers 2. Hy het 'n brief geskryf. Nou, ek weet nie of julle dit al gedoen het nie, maar in my dae, die jong mense sal glad nie weet waarvan ek nou praat nie. Mense het goed gekry soos briewe. En 'n pen. 'n Pen het ink in, en wat jy doen met die pen, jy sit hom op die papier neer, en dan gaan jy met jou hand so op en af, dan word dit, maak dit woordjies. Jy het nie duime gebruik op 'n skerm nie. So, in my dae het ek nog, toe ek in die weermag was, dat ek vir Sonja briewe geskryf. En sy het ook nie dadelik ontvang nie. Ek moes dit loop daar by die kantoor toe, en by die administratiekantoor moes ek my briefie daar gaan ingee met 'n posseel op. Gelukkig het hulle posseels daar verkoop ook, en dan sit hulle vir jou seël op, en hopelik onthou die ou om jou brief te pos, sodat hy by Sonja kan ry kom en sy lees hoe ek 'n week of 2 terug gevoel het oor haar. En wanneer Paulus hierdie brief van die Korinte skryf, en ek het ook nie, as ek skryf, en ek gesê, hoofstuk 1 vers 1, weet, ek het net 'n brief geskryf, ek het alles wat in my hart was, het ek op my brief uitgestort, en dis wat Paulus hier doen, alles wat in sy hart is, stort op hierdie brief uit, en ons kry hierdie brief, en nou is 'n hoofstuk, en eintlik is hierdie vers, is eintlik die afsluiting van die vorige hoofstuk wat ons sien. En wanneer ons na hierdie vorige hoofstuk gaan kyk,
Dan verduidelik Paulus aan die Korinte hoe om 'n kind van Abba Vader te wees, hoe 'n kind van Abba Vader behoort op te tree. En dat alles wat ons doen, dat ons dit sal doen uit danksegging uit, en alles wat ons doen, dat ons dit sal doen om Abba Vader te vereer, en hom te verheerlik, en hom daarin eer te gee, in elke aspek van dit wat ons besig is om te doen. En dan sê Paulus hierdie ding, hy sê vir hulle, dat hulle dit moet doen, soos hulle hom dit sien doen, as 'n toegewyde navolger en 'n toegewyde nabootser van Yeshua. En Paulus verduidelik hierdie beginsel wanneer hy sê in 1 Korintiërs 10 vers 31, hy sê of julle dan eet of drink of enigiets doen alles tot verheerliking van God. Met ander woorde, elke ding wat ons doen, Paulus sê vir ons, elke ding wat jy doen, of jy in gesprek is met iemand, en of jy in die lang queue daar by die poskantoor staan, en of jy waar ook al is, maak nie saak waar jy is nie, is jy besig om alles wat jy daar doen, te doen tot verheerliking van Abba Vader. Doen ons elke ding wat ons doen om hom te vereer? Is die voorbeeld wat ek gee, 'n voorbeeld van geduld en liefde en langmoedigheid en al die vrug van die Gees? Of kan party mense dalk soms in my sien en wonder of ek rarig is wat ek sê ek is? Deur my optrede. En natuurlik, Yeshua bly ons voorbeeld. En wanneer ek en jy hom navolg, dan word ons die voorbeeld van hoe Yeshua verwag elke Christen moet leef. Elkeen van sy kinders moet leef. En Paulus het niks gedoen tot sy eie voordeel nie. Hy het niks gedoen om erkenning of verering van mense te ontvang nie. Maar alles wat hy gedoen het, het hy gedoen om Abba Vader te vereer, om 'n voorbeeld te wees van Yeshua en dit wat hy vir ons kom wys het en dit wat hy vir ons kom leer het. Hy was 'n navolger van Yeshua wat nie uit sy eie of wat nie sy eie heerlikheid gesoek het nie, maar slegs die heerlikheid van Abba Vader. En dis waar ek en jy moet wees. Dis die plek waar elkeen van ons veronderstel is om te wees. En hierdie stelling wat Paulus maak, word waarlik sy grootste getuienis. Wanneer hy verklaar dat hy niks of niemand volg nie, behalwe vir Yeshua. Niks of niemand. En ek gaan nou 'n stelling vir julle lees, wat Paulus neerpen, en hy skryf dit neer, en baie keer dink ons, okay, maar wat probeer Paulus hier sê, maar ek gaan dit mooi aan julle verduidelik ook vanoggend, dat ons kan verstaan, dat daar is niemand anders wat ek en jy kan navolg, behalwe vir hom nie. Behalwe vir Jesus Christus, Yeshua Messia. Dis die enigste een wat ek en jy 'n navolger kan wees. Dan word Yeshua eintlik Paulus se grootste getuienis. Dan word hy die getuienis wat Paulus besig is om uit te lewe. En daarom kom hy en hy kom verduidelik vir ons, hy gee verduideliking van hierdie stelling wat hy hier maak. Hierdie stelling wat hy vir ons gee, kom verduidelik hy dan in diepte, en hy sê dit vir ons in Timoteus 2 vers 10 tot 14. Hy sê hulle moet niks ontvreemd doen nie, maar alle goeie trou betoon. Luister mooi, sodat hulle die leer van God, ons verlosser, in alles kan versier. En daai woord versier beteken ook vereer. En ek doen baie woordstudie, en ek hoop julle doen nog baie woordstudie. En baie keer as jy na die volle betekenis van daardie woord gaan kyk, dan sien jy, maar hoorie, hierdie woord het baie keer 'n ander betekenis. So as ek dit gaan lees met die ander betekenis ook, dan sê dit sodat hulle die leer van God, ons verlosser, in alles kan vereer. Met ander woorde, wat moet ons doen? Ons moet hom in alles kan vereer. Ons moet hom in alles verheerlik, en dit is wat hy hier sê ook. En dan vers 11, hy sê, want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. En leer ons om die goddeloosheid en die wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoe en regverdig en vroom in die verteenwoordige wêreld te lewe. En wat sê hy hierso, as ons so lewe in die teenwoordige wêreld, dan word ek en jy 'n voorbeeld van hoe ons moet leef. Dan word ek en jy daai voorbeeld van wat dit beteken om 'n kind van Abba Vader te wees, om 'n volgeling en navolger van Yeshua te wees. Vers 13, hy sê, terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag van die grote God en ons verlosser Jesus Christus, wat homself vir ons gegee het, om ons te verlos van alle ongeregtigheid en vir homself 'n volk as sy eiendom te reinig, ywerig in goeie werke. Hoe word ek ywerig in goeie werke? Wanneer ek begin om te doen wat hy vir ons sê. En daarom sê Yeshua vir ons, hy sê, hoekom noem julle my Here, Here, maar julle doen nie wat ek vir julle sê nie?
Met ander woorde, as ek 'n voorbeeld wil wees, dan moet ek die regte goed begin doen. En ons weet nou al almal, daar is van die situasie van kinders, en Tiaan het dit verlede week gesê ook. Kinders doen wat hulle sien, nie wat hulle hoor nie. En as jy ooit in jou lewe die woorde gebruik het, moet dan, jy moet doen soos ek vir jou sê, jy moet nie doen soos ek doen nie, het jy klaar die geveg verloor. Jy kon net so wel stil gebly het, want hy gaan nie doen wat jy vir hom sê nie, hy gaan die voorbeeld volg wat jy vir hom is. En daarom, soos ek julle vertel het van die jong mannetjie wat sy pa se voetspore gevolg het, papa, ek wil soos jy wees, ek loop al, ek gee al die tree om in te pas by jou tree, laat ek ook eendag as ek groot is soos jy, dieselfde tree kan gee. En hoeveel van ons het nie al op 'n straat gesit, gesien hoe 'n pa loop in die straat in die sand, en sy kind agter hom aanloop, so klein mannetjie, en sy 'n groot tree gee, want hy sit sy voetjies binne in pappa se voetjies. Hoekom? Want dis die voorbeeld wat hy het. Dis die voorbeeld wat hy volg, en dit is wat Abba Vader in Yeshua vir my en jou verwag. Dis wat Paulus vir my en jou kom sê, wat ek en jy veronderstel is om te doen. En dan moet ek vra, leef ons werklik die voorbeeld wat Yeshua aan ons gestel het? Leef ons werklik daardie voorbeeld? Daardie voorbeeld wat Paulus gevolg het, en wat hy ook verander was, want Paulus was 'n voorbeeld vir ander mense, om soos Yeshua te wees, en soos hy op te tree. En wanneer Paulus hierdie woorde gebruik, is hy nie eie geregtig nie. Ons moet dit mooi verstaan, hy is nie eie geregtig as hy sê, volg my nie. Hy verhef homself nie bo ander mense nie, hy dink nie, omdat hy Yeshua volg, is hy beter as die volgende ou nie, hy dink dit glad nie. Hy dink nie, hy is beter as enigiemand anders nie. Hy verhef hom nie self nie bo ander mense nie. Hy lei nie aan geestelike hoogmoed nie. En dit is seker een van die gevaarlikste dinge in die moderne kerk vandag. Geestelike hoogmoed. As ek dan, dankie Here, ek is 'n bietjie meer geestelik as daai ou. Here, ek is so bly, ek is so geestelike mens. En ek kan sien, daai ou is nie regtig geestelik. Klink soos die fariseer wat op die hoek van die straat gestaan het en gesê, dankie Here, dat ek soos daai sondaar is nie. Daai tollenaar. Nee, dan het ons geestelike hoogmoed, en Paulus praat nie hier uit geestelike hoogmoed nie. In 1 Timoteus 1 vers 15 tot 16 sê hy sê, dit is 'n betroubare woord en werk om ten volle aangeneem te word. So as hy sê, dit is 'n betroubare woord, dan sê hy, hierdie is waarheid, ek vertel julle 'n waarheid. Hy sê, dat Christus Jesus in die wêreld gekom het, om sondaars te red. En wat weet ons, dis presies wat ons weet. Wat het hy kom doen? Hy het gekom om sondaars te kom red. Matteus 18 vers 11 sê vir ons wat? Want hy het gekom om te red die wat verlore is. So dit is 'n absolute waarheid. En dan maak Paulus hierdie stelling, hy sê van wie ek die vernaamste is. Hy sê van al die sondaars is ek die grootste. Maar daarom is aan my barmhartigheid bewys, dat Jesus Christus in my as die vernaamste al sy lankmoedigheid sou betoon, om 'n voorbeeld te wees vir die wat in hom sal glo tot die ewige lewe. En hy sê daar, dat Yeshua hom geroep het, en deur sy genade wat hy aan hom bewys het, as een van die grootste sondaars van alle tye. En was Paulus verkeerd toe hy dit gesê het? Nee, ek dink nie so nie. Weet baie keer kan ons dink en sê, dit blyk as hy soos Paulus nie, ek het daarom nie Christene vervolg nie. Ek het daarom nie gesorg dat hulle gevangen geneem word en doodgemaak word nie. Nou moet ons net weer gaan dink oor wat doen ons baie keer met ons woorde, en hoeveel mense maak ons dood met ons woorde. Met 'n skerp, bitsige tong. Dan dink ek, as ek beter as Paulus, nee, glad nie. Glad nie. Hy sê, maar wat het ek gevolg? Deur sy genade het hy my na hom toe gelei, sodat ek 'n voorbeeld van hom kan wees, sodat ek 'n voorbeeld van ander kan wees. Hy sê dat van al die sondaars is hy die grootste, en daarom is die stelling wat hy maak om hom na te volg, eintlik 'n stelling van opoffering. Hy het sy lewe gaan opoffer om presies Yeshua te volg, sodat almal wat hom kan sien, weet hoe dit is om 'n volgeling en 'n navolger van Yeshua te wees. En daarom verklaar Paulus ook in Efesiërs 5 vers 1 tot 2. Hy sê, wees dan navolgers van God soos geliefde kinders en wandel in liefde, soos Christus ons ook lief gehad het en hom vir ons oorgegee as 'n gawe en 'n offer aan God tot 'n lieflike geur. Met ander woorde, wat praat hy hiervan? Hy sê, hierdie is 'n opoffering wat ek kom maak.
Ek kom stel myself diensbaar aan die mense, sodat ek 'n voorbeeld vir hulle kan wees, om hulle te lei in 'n plek waar hulle Yeshua kan ontmoet. Daar's 2 kritiese beginsels wat uit hierdie stelling uit voortvloei, wat Paulus hier maak. Die eerste stelling wat hy maak, of die eerste beginsel wat hy maak, is die belangrikheid van 'n verhouding met Yeshua en met Abba Vader. 'n Belangrikheid met hulle, met hom, want dit is dieselfde mens. 'n belangrike, en dit is wat Yeshua vir ons gesê het, ons gaan later daarna kyk. Daar kan onmoontlik nie 'n belangriker verhouding in jou lewe wees, as die een wat jy met Yeshua en met Vader het nie. Daar kan nie 'n belangriker verhouding as dit wees nie. Jou verhouding met hom bepaal jou eindbestemming. Jou verhouding met hom bepaal waar jy jou ewigheid gaan spandeer. En daarom in Johannes 10 vers 27 tot 28 spreek Yeshua self. Hy is besig om hier te praat en hy sê vir ons, my skape luister na my stem en ek ken hulle, en hoor dit sê, en hulle volg my. Hulle volg my. Hulle word navolgers van my. Hulle doen wat ek vir hulle wys. Hulle maak net soos ek. Hy sê, en ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie, en niemand sal hulle uit my hand uittrek nie. En baie keer sit ons in situasies, ons beleef sekere goed, of dit by die werk is, of by die skool is, of dalk met vriende, of dalk met kennisse, of dalk met familielede. En ons voel verwerp deur hulle. Hulle verkleineer ons. Hulle doen al hierdie slegte dinge, en Yeshua sê, ten spyte van dit wat daar gebeur, sal hulle, dit wat hulle besig is om doen, sal jou nooit uit my hand kan wegneem. Maak nie saak wat hulle doen nie. Maak nie saak wat hulle vir jou sê nie. En dan kom Johannes en hy sê vir ons in 1 Johannes 2 vers 17, hy sê, en die wêreld gaan verby en sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Met ander woorde, wat is jou toekomsblik? Ons is 'n verskriklike kort tydjie hier op aarde, want 'n ewigheid is 'n baie lang tyd. En ons is 'n kort tyd hier op aarde. Maar my toekomsblik is die ewigheid wat ek met hom gaan spandeer. En daarom moet ek vir hier op aarde waar ek hier is, moet ek 'n voorbeeld vir ander wees, sodat hulle ook daardie toekomsblik kan hê. En ook 'n begeerte om ewig saam met hom te kan lewe. Jy sien, jou verhouding met hom gee ook aan jou die krag om elke dag hom na te volg en dat ons kan lewe. Want baie keer wonder ek, en ek weet daar's baie getuienis daarvan ook in hierdie gemeente van ons, as ons hom nie gehad het nie, sou ons nie geweet het wat môre gaan gebeur nie. Sou ons nie geweet het wat ons volgende moet doen nie. Maar ons kan in hom vashou. Ons kan hom vereer. Ons kan hom glo. En wanneer jou verhouding met hom prioriteit word, dan ontvang jy baie meer as wat jy ooit in jou lewe aan hom kan gee. En dit is wat vir my so amazing is, van wat die woord vir ons sê. Vader sê, as jy tot my nader, sal ek tot jou nader. En as hy daai gelykenis van die verlore seun gee, en daai seun kom teruggestap en hy sê, ek dink ek gaan terug na my vader toe gaan, want daar by hom het tot die slawe 'n beter lewe as wat ek het. En dit is my so amazing wat die woord sê, en sy pa die pad gedurig deur dopgehou om te sien of hy nie terugkom nie. En toe hy my die pad sien inkom, so wat hy die woord gesê het, hy het hom tegemoet gehardloop. Hy het hom toe aangehardloop gekom, en daarop die bietjie wat jy bring, maak God soveel. Wel, eintlik meer as dit, ek het nie lank genoeg arms om julle te wys nie. Maar dan moet ons verstaan dat ons 'n verhouding met hom moet hê, dat ons 'n verhouding met Yeshua, met Abba Vader moet hê. Dan kan daar nie ander belangrike verhoudings in ons lewens wees nie. En weet julle wat gedoen ons baie keer? Ons is betrokke by verkeerde verhoudings. En hoeveel keer weet ons dat hierdie verhouding is nie goed vir my nie, maar weet jy wat, dit voel baie keer net so lekker as ek so nou en dan iemand iets goeds vir my sê, maar ek weet hier is nie op pad na 'n goeie plek nie. Jy sien, wat doen verhoudings? Wanneer ons in ander verhoudings kom, en ander verhoudings wat nie so goed is vir ons nie, dan ontneem dit ons van tyd, dit ontneem ons van aandag, dit ontneem ons van energie, en dit ontneem ons van hulpbronne. Dit ontneem ons van alles wat Abba Vader vir ons wil gee, as ons in sulke verhoudings is. En daarom skryf Paulus in 1 Korintiërs 15 vers 33, hy sê, moenie dwaal nie.
Slegte gesprekke bederf goeie sedes. En wanneer hy praat oor goeie gesprekke, dan in die Engels, as jy gaan kyk na die woord, dan praat hy in die letterlike vertaling van die Bybel, direk uit Grieks, staan daar, bad companionship. Met ander woorde, slegte kameraadskap of slegte vriendskappe. So ons kan daar sê, moenie dwaal nie, slegte vriendskappe bederf goeie sedes. Dit wat Abba Vader wil hê jy moet wees. Dan vat dit die voorbeeld wat jy veronderstel is om te wees, vernietig dit en dit vat dit weg, en dan kan ek die voorbeeld wees wat Abba Vader wil hê ek moet wees nie. Jy sien, want as ons in hom is, en as ons verhouding in hom gegrond is en in hom gevestig is, dan gee hy ons die krag om hierdie voorbeeld te kan wees. En dan skryf Paulus in Efesiërs 3 vers 14 tot 19. Hy sê, om hierdie rede buig ek my knieë voor die Vader van ons Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemele en op die aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee, na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word, deur sy gees in die innerlike mens, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. Met ander woorde, wat sê hy? Jy hoef dit nie eens uit jou eie krag uit te doen nie. En as ek in verhouding met hom is, as my verhouding met Abba Vader, my verhouding met Yeshua, my absolute prioriteit word, gee hy my die mag en hy gee my die krag, om volgens sy wil te kan leef, om die voorbeeld te kan wees. Hy sê, en julle in staat kan wees, om saam met al die heiliges, ten volle te begryp, wat die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte is, en die liefde van Christus te ken, wat die kennis oortref, sodat julle vervul kan word, tot al die volheid van God. Met ander woorde, sodat hy al sy beloftes, sy karakter, sy mag, sy krag, in ons kan detoneer. Want ons kan dit nie uit onsself uit doen nie. Ons kan dit net doen uit die krag wat hy vir ons gee. En jou verhouding met Abba Vader is baie uniek, ek weet nie of julle dit besef nie. Ons verhouding met Abba Vader is soos geen ander verhouding op aarde nie. Dit is anders as enige verhouding wat jy ooit in jou lewe sal beleef. En ek wil 'n stelling hier maak ten opsigte daarvan. Dit is 'n verhouding van vertroue en geloof. Dit is 'n verhouding van aanvaarding en van totale oorgawe. Dit is 'n verhouding wat jy na buite uitleef teenoor ander, nie wat jy net ontvang nie, maar jy leef dit uit na buite toe. Dit is 'n verhouding van 'n wete dat hy altyd met jou is. Dit is 'n verhouding van navolg en doen. Maar dit is nie 'n verhouding van emosionele belewenis of emosionele manifestasie nie. Ons het 'n mensdom geword van emosie. Ons het 'n mensdom geword wat deur emosie gedryf word. En Abba Vader het ons emosionele mense gemaak. Maar hy het ons nooit in 'n posisie geplaas waar ons emosie ons lewe moet beheer nie. Die oomblik wanneer jou emosie jou lewe beheer, dan het jy nie meer selfbeheersing nie. En daarom het Abba Vader ons selfbeheersing gegee, sodat ons oor ons emosies kan heers. Sodat ons beheer oor ons emosie kan hê. Sodat wanneer ons 'n emosie beleef, dat ons daai emosie kan hanteer en dit kan uitsorteer en kan aangaan soos wat Vader wil hê ons moet aangaan. Nie dat ons uit emosie uit moet optree nie. En ons het 'n wêreld geword, wêreldwyd het ons 'n wêreld geword van entertainment. Ons wil entertain word. En nou dink ek, as ek in verhouding met Abba Vader is, en ek is in 'n verhouding met Yeshua, dan moet ek hierdie lekker emosies beleef, en ek moet net altyd opgewonde wees en wil hardloop en spring en te kere gaan. Jy kan dit doen as jy wil. Maar dis nie wat dit beteken om in 'n verhouding met Abba Vader te wees nie. Dis al hierdie ander goed wat ek vir julle genoem het nou net. Dis wat verhouding met Abba Vader beteken. Dit is 'n versekering van wie jy in hom is, van sy onbaatsigtige liefde vir jou en wat hy vir jou opgeoffer het. Dit is wat die verhouding met hom is. Dat ons bewus word van sy teenwoordigheid in ons lewe sonder dat daar emosie by betrokke hoef te wees. Maar ons wil so graag emosies ervaar. En ons sit baie keer in situasies, ja, jy weet, ek weet nie of die Heilige Gees daar is nie, want ek het nie goosebumps gekry toe ek daar gesit het nie. Dan mis jy die punt. Dan besef jy nie dat sy Gees in jou woon, elke oomblik van elke dag, tot in die tye wat jy voel, is nie lekker vandag nie, ek weet nie hoe ek hierdie dag gaan maak nie, is sy Gees steeds in jou. Is jy steeds in verhouding met hom? Is hy steeds die een wat jou leiding gee? En wanneer ons in totale oorgawe kom, en ons luister na sy woord, en ons doen wat hy vir ons gesê het, dan begin goeders verander in ons lewens. Dan neem ek beheer oor my emosionele toestand.
Dan kan ek anders begin dink daaroor, anders begin optree daaroor. Steve Woolley, 'n prediker van Amerika, beskryf sy verhouding met Yeshua as volg. Hy sê die volgende. Hy sê, when asked if I have a personal relationship with Jesus, I demur. En die woord demur beteken ek maak beswaar. So hy sê, when asked, wanneer iemand my vra of ek 'n persoonlike verhouding met Yeshua het, dan maak ek beswaar daarteen. Dit klink nogal, wow. Steve, wat praat jy? Hoe kan jy so iets sê? Maar luister mooi wat sê. Hy sê, I say, a follower of Jesus, whom I believe to be the Christ, the Word of God made flesh. I am a disciple, although not a very good one. It is a journey of one step at a time. I am in frequent conversation with God, sometimes in formal prayer and sometimes in more informal give and take. But I don't spend a lot of time worrying about which person of the Trinity is on the call. From time to time, God feels very close to me. At others, I realize that knowing that God is present does not require feeling it. God can feel very absent, but I know that God is there just the same. Dis verhouding met Abba Vader. Wanneer ek weet dat hy by my is, maak nie saak hoe ek voel oor die situasie nie. Maak nie saak wat in my emosies aangaan nie, maar dat ek weet, hy is altyd teenwoordig. Hy staan altyd met oop arms, hy is altyd daar om my hand te vat, om my deur elke ding, elke situasie wat ek in beweeg, waar ek in is, sal hy my help om deur dit te kom. Weet julle dat nergens in die Bybel sien ek dat Vader gaan ons omgoed vat nie? Toe hulle by die Rooi See gekom het, het in die Verenigde gesê, ouens, moenie worry nie, daar's 'n paadjie hier af, en as ons nou so 14 dae hierdie kant toe loop, dan sal daar 'n klein bruggie wees, en ons gaan nou oor die bruggie gaan nie. Hy het gesê, ek maak die watervulling op, sodat julle kan deurtrek. Maak nie saak hoe groot die obstacle is nie. I can get you through this. Maar dan moet ons vertrou in hom hê, dat hy dit vir ons sal doen. Jy sien, verhouding met Yeshua en Abba Vader is 'n versekerde bewustheid van sy teenwoordigheid en sy nabyeheid, maak nie saak wat my omstandighede is nie. En die tweede beginsel wat belangrik is om 'n voorbeeld van Yeshua te kan wees, is die belangrikheid van 'n verhouding met mense, 'n belangrikheid van 'n verhouding met ander. En dink nou mooi daaroor, wat was die eerste beginsel wat ons gesê het? Verhouding met Abba Vader, en tweedens 'n verhouding met mense, en dit wat Yeshua vir ons gesê het, die hele beginsel van gehoorsaamheid aan Vader se instruksies, bring dit so in een plek, bring dit by mekaar nou, in hierdie twee beginsels wat ons het. Want as ons Matteus 22 vers 35 tot 40 gaan lees, dan sê hy, en een van hulle, 'n wetgeleerde, het 'n vraag gestel om hom te versoek en gesê, Meester, wat is die groot gebod in die wet? Yeshua antwoord hom, en ek wil net hê, julle moet mooi verstaan, hierdie twee goed wat hy hier sou quoteer. Die eerste gedeelte wat hy quoteer, is uit Deuteronomium 6 vers 4 uit. Die tweede gedeelte wat hy quoteer, kom uit Levitikus 19 vers 18 uit. Julle kan dit gaan opsoek. So hy sê niks uit homself uit nie, alles wat hy sê, kom direk uit die woord uit. So luister wat sê hy. En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand. En wat is dit? Dis verhouding met Abba Vader. Hy sê, dit is die eerste en die groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Wat is dit? Verhouding met ander. Hy sê, aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. En wanneer hy praat van die wet en die profete, dan praat hy van die Ou Testament. Dan praat hy van Genesis, Exodus, Levitikus, Numeri en Deuteronomium. En wat al die profete gesê het, maak nie saak watter eenheid van hulle is nie. Jesaja, Jeremia, Esegiel, Hosea, Amos, Obadja, almal van hulle. Habakuk, noem hulle. Dis die profete. So wat sê hy? Hy sê vir ons, dat as ons hierdie twee beginsels kan uitvoer, gaan ons outomaties gehoorsaam wees aan die instruksies wat Abba Vader vir my en jou gegee het. Dan hoef ons nie checklysies te hê om te sê, vandag moet ek onthou om so op te tree en so op te tree en so op te tree nie. Hoekom nie? Want jy sal dit doen omdat jy liefde het in jou hart vir jouself, vir ander mense, en daarom doen ons nie goeders wat hulle skade sal aanbring. Dis regtig eenvoudig. Dis hoekom Yeshua gesê het, neem my juk op julle, want my juk is lag. En hoeveel mense praat ek mee, dan praat ons oor die woord, dan praat ons oor Abba Vader se beginsels, en Abba Vader se instruksies vir ons, en sê, ja Christus, jy weet, dis allemaal moeilik, joh. Nee,
As ek sê, dis moeilik, het ek nie liefde in my hart nie. Want die oomblik wanneer ek liefde in my hart het, sal hierdie goed baie makliker wees om te doen, want dan sal ek nie negatief teenoor iemand anders kan optree nie. En daarom met die voorbeeld wat ek en jy aan ander stel, 'n voorbeeld wees van liefde. Yeshua se liefde, Abba Vader se liefde wat hy aan ons oordra, dit is die voorbeeld wat ek en jy aan ander moet oordra. 'n Voorbeeld met die gedagte dat ek ander na Yeshua toe kan lei deur my optrede. Ek het hierdie ou se kwotasie al baie gebruik hier in die fabriek. Maar julle het al seker al van hom gehoor as julle nog nie het nie. Hy was 'n prediker baie jare terug. Sy naam is Francis van Assisi. En Francis van Assisi het gesê, preach the gospel at all times and when necessary use words. Preach the gospel at all times and when necessary use words. Wat beteken dit? Dit beteken dat ek met die woord gaan verkondig deur my optrede. Dat mense in my optrede kan sien wie Yeshua is, wie hy in my lewe is. En daarom skryf Paulus vir ons in 1 Korintiërs 9 vers 19 tot 23. Hy sê, want alhoewel ek van almal vry was, luister mooi wat sê, hy sê ek het vry geword. Wat in die woord van God? Wat lees ons wanneer Yeshua vir ons sê, wat sê hy vir ons? Hy sê, en die woord sal julle, die waarheid sal julle vrymaak. Wat is die waarheid? Die waarheid is die woord van Abba Vader. En nou sê Paulus, ek is vry van alles. Iemand wat in bediening is, het eendag vir my gesê, toe ek met hulle praat, en die woord sê vir ons vermaan mekaar, en ek is besig om te sien dat hierdie persoon is besig om af te dwaal, om goed te doen, wat teenstrydig is met Abba Vader se woord, en hierdie persoon staan in bediening. En toe ek hierdie persoon nader en sê, luister, Vader het vir my gesê, ek moet na jou toe kom, en jou net kom waarsku oor waarmee jy besig is. En die persoon vir my die volgende gesê, ek is vrygemaak, ek kan doen wat ek wil. Dis skokkend. Want ons dink as ons vry is van wat? Ons is vry van die sonde. Dan hoef ons nie meer sonde te doen nie. En dan gaan ek nie meer daarin. En dit is wat Paulus hier sê. Want alhoewel ek van almal vry was, het ek my aan almal diensbaar gemaak om soveel van hulle as moontlik te win. Wat sê hy? Ek het my diensbaar hulle gemaak. En hierdie is 'n gedeelte wat baie verkeerd verstaan word in die woord. En luister wat sê vers 20. Hy sê, vir die Jode het ek soos 'n Jood geword om die Jode te win. Met ander woorde, dit is hulle wat in Judaïsme vasgevang is, wat nog nie met Yeshua as die Messias aanvaar het nie. So met ander woorde, hy sê, vir hulle het ek soos hulle geword. Hy sê, vir die wat onder die wet is, soos een wat onder die wet is, om die wat onder die wet is te win. En ons lees baie goeders wat Paulus sê, van ek is nie onder die wet nie, ek is onder genade, en ons verstaan dit totaal en al verkeerd. Want baie van die mense sê vir my, jy sien, die Ou Testament is nie meer belangrik nie, want ek is nie meer onder die wet nie. Jy verstaan nie wat Paulus sê nie, broer. Want wanneer hy praat van hierdie wet, daar's verskeie wette waarvan Paulus praat, en as ons die hele gedeelte, as ons die konsep van dit wat Paulus aan ons oordra begin verstaan, dan verstaan ons van watter wet hy praat. En Paulus sê baie duidelik, hy praat van die wet van sonde, en die wet van tradisie, en die wet van Abba Vader. Dis die 3 wette wat hy van praat. En wanneer hy sê, ek is nie onder die wet nie, dan sê hy, ek is nie onder die wet van sonde, en onder die wet van tradisie nie. Want die wet van sonde bring die dood mee, en hy sê, en ek is in Yeshua, want ek het ewige lewe, so ek het nie die ewige dood nie, daarom is ek vry van die wet van sonde. En ek volg nie tradisie na nie, want dit is teenstrydig met die woord van God, en daarom is ek ook vry van die wet van tradisie. En wat hy hier praat van die mense wat onder die wet is, praat hy van die mense wat nog onder die wet van sonde en onder die wet van tradisie is. En dit is presies wat Yeshua ook met die fariseërs gepraat het oor hulle wet van tradisie. Vers 21, vir die wat sonder die wet is, soos een sonder wet. En wat praat hy wie sonder die wet? Dis die ongelowiges. Dis wat ons sal noem die Gentiles. Hy sê, al is ek nie sonder die wet van God nie. Wat? Ek nog in Paulus gesê, ek is nie onder die wet nie. Wat sê hy nou net hier? Want al is ek nie sonder die wet van God nie. Hy sê, maar onder die wet van Christus. En dan moet ek die vraag vra, wie is Christus? Wie is Christus? Wat sê die woord vir ons? Want sy naam is die woord van God. Hy is die wet van God. Hy sê, om die wat sonder die wet is te win.
Vers 22. Vir die swakkes het ek soos 'n swakke geword om die swakke te win. Vir almal het ek alles geword om in alle gevalle sommige te red. En ek doen dit ter wille van die evangelie, dat ek 'n deelgenoot daarvan kan word. Met ander woorde wat sê hy? Hy sê ek is 'n volgeling van die evangelie. So wat bedoel Paulus as hy hierdie goeie sê, ek het soos die een geword en ek het soos daai een geword? Sê Paulus dat ons soos die Jode, of soos die ongelowiges, of soos die swakkes moet word? Sodat ons hulle na Yeshua toe kan lei? Sê hy dat ons hulle gedrag en geloof moet aanneem, sodat ons met hulle kan assosieer? Nee, dis beslis nie wat hy hier vir ons sê nie. Hy gee aan ons die verduideliking van wat hy hier bedoel in die volgende hoofstuk in 1 Korintiërs 10 vers 32 tot 33. Hy sê, wees geen oorsaak van struikeling vir Jode of Grieke of vir die gemeente van God nie. Hy sê, net soos ek almal in alles behaag en nie my eie voordeel soek nie, maar die van baie, sodat hulle gered kan word. Wees my navolgers, soos ek dit ook van Christus is. En wat sê hy? Hy sê, ek het begin om my in 'n posisie te plaas, waar ek diensbaar teenoor ander mense kan wees, sodat hulle deur my optrede, deur die voorbeeld wat ek stel, Yeshua kan raak sien. Dis wat hy vir ons sê. So wat Paulus hier beskryf is nie, dat enigiets toelaatbaar is nie, dat ek nie vry is om enigiets te kan doen nie. Hy verkondig nie dat ons kan deelneem aan alles wat die verlorenes aan gaan deelneem nie. En weet julle, is my so interessant, hoe ons baie keer hierdie woorde van Paulus gebruik, en sê, ja, maar Paulus het gesê, dis hoekom ek dit ook kan doen. En so tyd gelede, ek weet nie of julle kan onthou nie, so julle paar jaar terug, was daar 'n sekere pastoor en sy vrou. En hulle het 'n swingersklub gehad. Vir die ouens wat nie weet wat swingersklub is nie, kom praat na die tyd. Hulle het 'n swingersklub gehad. En hulle het gesê dat hulle op so 'n manier deur die swingersklub die swingers na Yeshua toe kan lei. Dan vra jy, waar kom julle aan? Maar Paulus het dit gedoen, want hy het soos die Jode geword en hy het soos die Christene of die heidene geword. Nee, dis nie wat Paulus gesê het nie. Of daar was 'n predikant so tydjie terug wat besluit het om sy gemeente in 'n kroeg te vestig. Sodat hy al die ouens in die kroeg na die Here toe kan lei. Dis definitief nie wat Paulus gesê nie. Jy sien wat hy vir ons sê, is hy bly in alles wat hy doen steeds 'n navolger van Yeshua. En soos wat Yeshua vir ons gesê het, ek doen niks anders as wat ek by Vader gesien of gehoor het nie, net so sê Paulus, ek doen niks anders as die voorbeeld wat Yeshua vir my gestel het nie. Die Kanadese teoloog D.I. Carson het dit soos volg verduidelik. Hy sê, whatever he means by saying he is not free from God's law, there is something intuitively obvious about it. We can easily hear Paul saying, to the Jew I became a Jew, and to the Gentile I became a Gentile. We cannot imagine him saying, to the gossip I became a gossip, and to the adulterer I became an adulterer. In other words, while saying he is not under the law as other Jews were, he certainly does not mean to suggest he is an utter antinomian. And what does that mean? Someone who feels completely free from all of God's demands and commands. So wat sê hy? Hy sê, hy is nog steeds gehoorsaam aan die instruksies en aan die woord van Abba Vader. Hy is nie vry daarvan nie. En wat Paulus aan elkeen van ons verduidelik, is dat ons die evangelie van Yeshua aan ander moet verduidelik uit hulle oogpunt en uit hulle perspektief. Sodat hulle dit beter kan verstaan. Nie dat ek word soos hulle is nie. En wanneer ons ander se situasies, of ons ander se kulture, of ander se agtergrond beter verstaan, dan kan ons hulle baie makliker oorreed om volgelinge van Yeshua te word. En vat maar net die voorbeeld van 'n klein kind. As jy 'n kind het van 4 of 5 jaar oud, wat doen jy? Jy verduidelik die omstandighede wat moet gebeur op 'n vlak wat hy dit verstaan. En wanneer ek dit doen, dan word ek nie 'n kind nie, maar ek word soos my kind, sodat ek aan hom kan of haar kan verduidelik presies wat ek wil hê op 'n vlak wat verstaanbaar vir hom of vir haar is. Jy kan gaan probeer om 'n filosofiese verduideliking te gebruik aan jou kind, maar jy gaan hom glad nie bereik nie. Hy gaan nie eens weet waarvan jy praat nie. So dit help nie ek praat hier en hy verstaan hier nie. Ek moet aan sy vlak toe kom sodat ek op sy vlak kan praat sodat hy kan verstaan. Dis wat Paulus hier bedoel. Ek praat met elkeen op die vlak van wat hulle verstaan. Dis wat hy vir ons sê. En kom ek vertel jou, as jy nie verstaan hoe Jode of Moslems of Boeddhiste dink en optree nie, gaan dit vir jou baie moeilik wees om hulle van Yeshua te oortuig.
Baie moeilik. En ek het al verskeie sulke situasies in my lewe beleef waar ek met ateïste gepraat het, waar ek met moslems gepraat het, oor Yeshua. Maar as ek nie verstaan het waar hulle vandaan kom nie, as ek nie verstaan het wat hulle sienings is nie, sou dit vir my verskriklik moeilik gewees het om hulle te verduidelik wie Yeshua is, wie Abba Vader is, hoe groot hy is, en hoe belangrik hy in ons lewens is. En dit herinner my aan toe ek in Tel Aviv was vir besigheid, so 'n klompie jare terug. Toe sit ek saam met twee van my kliënte, 'n Joodse man en 'n Joodse vrou, Judaïste. Ortodokse Jode. Of sal ek sê moderne ortodokse Jode. En ons sit by 'n restaurant en ons begin praat oor die woord van Abba Vader. En as ek nie verstaan het uit watter agtergrond hulle kom, hoe hulle die woord sien en wat hulle sien as offer, of hoe hulle ons as Christene aanskou nie, het ek hulle nooit bereik nie. Maar ek kon met hulle praat uit die Ou Testament uit, ek kon met hulle praat uit Torah uit, ek kon met hulle praat uit die profete uit, en in dit het ek hulle nader gelei, tot op 'n stadium wat hierdie persoon vir my gesê het, "Sjoe Chris, jy het nou vir my goed gesê, wat ek moet hieroor van dink." En as deel van die vraag, wat ander, ek gaan nie julle die storie vertel nie, maar ek het aanleiding gegee tot op 'n punt, en op die punt wat ek gekom het hy my so snaaks aangekyk, en ek het gevra, is dit dalk moontlik dat Yeshua die Messias kon wees? En hy sê vir my, ek weet nie, ek moet nou daaroor gaan dink. Is dit nie waar ons wil wees nie? Maar jy sien, as ek hom nie verstaan het nie, en ek het hom gebombardeer met my oortuiging, sou hy glad nie eens vir my geluister het nie. Hy sê nou die tweede sinnetjie sou hy afgesluit het. En as ek gepraat het van Jesus Christus, het hy lank al afgesluit. So ek moes weet wat vir hom belangrik was, om hom te kan vertel van wie Yeshua werklik is. En dis wat Paulus aan ons verduidelik. So wanneer Paulus sê dat hy soos hulle word, dan sê hy dat hy begrip het vir hulle omstandighede, hy het begrip vir hulle siening, sodat hy hulle makliker kan ooreed van die evangelie van Yeshua. N.T. Wright het dit as volg gestel. Hy sê, this statement has sometimes been understood as though it meant that Paul was a mere pragmatist, a spin doctor, twisting his message this way and that to suit different audiences. That is not what he's saying. The message remains constant. Luister mooi. The message remains constant. It is the messenger who must swallow his pride, who must give up his rights, who must change his freedom into slavery. Wow. Wat sê Paulus, ek het diensbaar geword teenoor hulle, sodat ek die evangelie aan hulle kon wys. En dan sê hy, woe betide those who trim the message, so that they don't have to trim themselves. Sure, dis seer. Dis seer. Want hoeveel keer staan ons in 'n posisie waar ons vir ander mense wil verduidelik wie Yeshua is, maar ons is nie bereid om aan onsself te werk nie. Ons is nie bereid om al goedjies wat nog pla agter te los en af te handel en dit weg te skuif nie. Jy sien, Paulus het diensbaar teenoor ander geword, sodat hy hulle daardeur kon win vir die koninkryk van Abba Vader. Robin Bryce skryf, hy sê, none of this is about using compromise. En dit is 'n belangrike ding, ons kan nooit compromise op die woord van God nie. None of this is about using compromise. It is about using wise arguments in support of the gospel of Jesus Christ. It is about being prepared to place ourselves in the shoes of the sinner when extolling and convincing. Met ander woorde, begin om sy situasie te verstaan, sodat ons hom uit sy situasie nader aan Yeshua kan bring. En wat was Paulus se doel in hierdie hele proses? En hy gee 3 redes daarvoor. Die eerste rede is om ander te win. Die tweede rede is om ander te red. En die derde rede wat hy gee, is om 'n deelgenoot te word aan die voordele van die evangelie van Yeshua. En wanneer ek en jy navolgers van Yeshua word, dan word ons die voorbeeld van sy liefde, dan word ons die voorbeeld van sy empatie, en dan word ons die voorbeeld van sy begeerte dat niemand verlore moet gaan nie. Dan word ons begeerte ook om deur die voorbeeld wat ons stel, ander te win vir die koninkryk van Abba Vader. Ons doel moet wees om ander na Yeshua te lei, sodat hulle gered kan word, en sodat hulle ook die ewige lewe kan beerwe. En wanneer ons dit doen, en wanneer dit ons doel is, dan bewys ons die realiteit van ons eie geloof, en ons bevestig ons deelname aan die evangelie.
Maar om dit te kan bewerkstellig is nodig dat ons toegewyde navolgers van Yeshua sal wees, sodat ons as 'n voorbeeld tot ander kan dien. En die strategie wat ons moet toepas is Yeshua se strategie van volkome liefde. En soos hy lief gehad het, moet ons ook lief hê. En daarom skryf Paulus in Romeine 13 vers 8, wees aan niemand iets verskuldig nie, behalwe om mekaar lief te hê, want hy wat 'n ander lief het, het die wet vervul. Selfe woorde wat Yeshua gebruik het, bietjie anders. Selfe betekenis. En in Galasiërs 5 vers 13 sê hy sê, want julle is tot vryheid geroep, broeders. Gebruik nie net julle vryheid as 'n aanleiding vir die vlees nie, maar dien mekaar deur die liefde. 'n Man met die naam van Gandhi, en nou moet ek net vir julle sê, ek is nie 'n groot aanhanger van Gandhi nie, maar hy het hierdie woorde gespreek, en dit is my sulke diep woorde, as ons daarna gaan kyk, en die betekenis van hierdie woorde op 'n geestelike vlak, en op 'n vlak van geloof. En luister wat sê hy. Hy sê, be the change you want to see in the world. Be the change you want to see in the world. Jy sien, om ander na Yeshua toe te lei, moet ons die verandering word, en dit gaan uitleef. Ek en jy moet eers verander, voordat ons ander na hom toe kan lei. Want die voorbeeld wat ons gaan gee, gaan bepaal of hulle ons gaan aanvaar of glo of nie gaan glo nie. Die voorbeeld wat ek en jy gee, en nou moet ek mooi bewus word hiervan, is die woorde wat uit my mond uitkom, en die voorbeeld wat ek leef, kan dit vereenselwig word met mekaar. Of kyk mense na my en sê, jy sê een ding, maar jy doen 'n ander ding, so jy is eintlik 'n fake. So ek moet die verandering word. Ons moet transformeer na die beeld van Yeshua. Jy kan nie bly soos jy is nie. En ek is seker iemand, julle het al gesien, daar was so tyd terug, was daar so 'n klein videoklip wat iemand uitgestuur het van hierdie risper wat aan 'n boom hang, en soos wat die risper gevorder het en gebeur het, en hoe hy begin transformeer in 'n skoenlapper. Jy sien, ek en jy begin ook as 'n risper. Maar wanneer ons Yeshua begin navolg, dan begin ons transformeer, dan kan ons ook eendag word soos die skoenlapper, en die voorbeeld wees wat Yeshua wil hê ons moet wees. En wanneer die verandering in ons kan raak sien, dan word ons die voorbeeld wat Yeshua van ons verwag. Dan kan ons gehoorsaam wees aan hom, wanneer hy vir ons sê in Johannes 13 vers 35, hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Dus kom ek en jy wees die voorbeeld, deur die liefde van Yeshua uit te dra aan almal met wie ons in aanraking kom. Deur die liefde te word waarvan hy die voorbeeld was. Dat ek en jy daai liefde sal word. Dat ons sal transformeer van waar ons nou is tot in die liefde van Yeshua, en die liefde wat hy aan ons kom openbaar het. En dan sal ek en jy ook soos Paulus kan sê in 1 Korintiërs 11 vers 1, wees my navolger, soos ek dit ook van Christus is. Dan kan ek en jy die voorbeeld wees wat hy van ons verwag. Amen. Aba Vader, wat 'n voorreg. Here, om in U teenwoordigheid te kan staan vanoggend, Here, en hierdie woord te kan hoor en te kan besef, Aba, dat ons moet begin om te transformeer, dat ons moet begin om te verander, sodat elkeen van ons die voorbeeld kan wees wat U ook vir ons hier op aarde was. Here, nie net die voorbeeld wat U vir ons op aarde was nie, maar die voorbeeld wat U vir elkeen van ons in ons lewens is, sodat ons kan transformeer, om daardie voorbeeld uit te dra, sodat deur ons optrede, ons mense na U toe kan lei. En as dit noodsaaklik is, Vader, dat ons woorde sal gebruik, maar dat mense in ons die verandering sal sien, van U wie U wil hê, ons moet wees. 'n liefde wat ons sal uitstraal, mekaar met liefde hanteer, dat ons U sal eer deur ons optrede, deur wat ons sê, wat ons dink, wat ons doen. Vader, ons weet dat U ons die krag gee om dit te doen, en daarom bid ek vanoggend dat U elkeen van ons sal volmaak met U krag, met U Heilige Gees, sodat ons in staat sal wees om dit te kan doen. En ons dank U daarvoor in die magtige naam van Yeshua, salig maak en verlosser Jesus Christus. Amen. Het is my so interessant vanmôre toe ek hier instap. En dit was baie koud vanoggend toe ek hier instap. Hier is 'n wind wat hier tussen die twee geboue deurwaai. En ek moet net vir julle sê, dis elke oggend waai daai wind.
weet nie hoekom nie, ek kan daar by die huis uitklim, en as dit windstil, as ek hier kom, dan waai die windjie hier tussenneer. En my skoonpa het 'n beskrywing gehad vir hierdie windjie. Hy het gesê, dis 'n lui windjie. Hy sê, hy is te lui om jou te waai, dan waai soms oor deur jou. So dis die tipe windjie wat ons volgend gehad het, maar daar is 'n amazing ding wat volgend gebeur, en ek moes 'n rukkie langer buite staan, want Robert, die sekuriteitswag, kom na my toe. En hy kom gee my net 'n verduideliking oor iets wat hier gebeur het. So Sonja noem hom my informant. Ek weet van alles wat in hierdie kompleks aangaan, want Robert kom vertel my van elke ding wat hier gebeur. Maar hoekom is hy my informant? Hoekom voel hy dit nodig om met my te kom praat? Want jy sien, ek behandel hom soos 'n mens soos wat ek is. Ek behandel hom presies dieselfde as wat ek myself sou wil behandel. Ek behandel hom met liefde. Volgens hy vir my sê, weet jy pastoor, hy sê, jy snaakse mense in hierdie kompleks. Hy sê, jy sal nie glo hoe swak behandel hulle my nie. En hulle dink, want ek as 'n sekuriteitswag is, ek is nie ook 'n mens nie. Partykeer moet ons gaan dit daaroor. Waar is dan ek? Hoe behandel ek ouens soos Robert, of ou wat 'n straatvee, vir bedelaar wat langs die pad staan? Dra ek Yeshua se liefde aan hulle ook? Is ek die voorbeeld van sy liefde? Of is ek dalk soos die ander ouens wat my oog wegdraai, praat nie met daai ou nie, hy's 'n sekuriteit. Hy's nie sekuriteitswag. Hy's 'n kind van die Almagtige God. Net soos ek, net soos jy. En daarom moet ek en jy die voorbeeld wees. Ons gaan volgende, gaan ons verbondsmaal gebruik. En ek wil net vir die mense wat die tafel gedek het volgende baie dankie sê, het lyk pragtig. En hier by ons, so ons verbondsmaal doen, ek weet nie wie van die ouens wat nie is hier by ons, of as jy nog nie verbondsmaal saam met ons gebruik het nie, jy kom as 'n gesin, as jy wil, as gesin saam, as jy volgende voel jy wil alleen verbondsmaal gebruik, as jy ook welkom, maak glad nie vir ons saak nie, maar jy kom na die tafel toe. Jy sien, maar die tafel is gedek, en is Abba Vader se tafel wat gedek is, en as jy verbondsmaal gebruik, dan kom jy na sy tafel toe. En jy kom gebruik word verbondsmaal saam. Daarom wil ek elkeen van julle uitnooi om brood en druiwesap te kom gebruik as ons verbond met Yeshua. Nou wil ek ons moet verstaan dat wanneer ons verbondsmaal gebruik, dan gee ons erkenning aan die verbond wat ons met hom het. Volgend voor die diens het ek en Marie so vlugtig gepraat, en ons het gepraat oor bruidskap. En wanneer jy daai verbondsmaal neem, dan gee jy 'n aanduiding aan hom dat jy die verbond van bruidskap met hom aanvaar, en dan gebruik ek verbondsmaal saam met hom omdat ek bruid wil wees. Maar in die proses wanneer ek sê ek word nou verloof, en ons moet dit mooi verstaan. Dit beteken nie jy's klaar bruid nie. Dit beteken jy's nou in voorbereiding. Met ander woorde, jy's in 'n proses van transformasie. So daarom wanneer ons verbondsmaal gebruik vanmôre, wil ek julle spesifiek daaraan dink. En ons weet wat hy vir ons gesê het wanneer hy toe die brood gebreek het, neem eet, dit is my liggaam. Ons weet wat dit gedoen het aan ons. Dit het genesing vir elkeen van ons gebring. Dit het vryheid vir my en vir jou gebring, vir die binding waarop ons lewens was. Sy bloed wat gestort is, het hy gesê, neem, drink, dit is my bloed, wat vir julle vryheid bring, redding bring, wat julle skoon was van die sonde. Maar daar is 'n dieper, belangriker betekenis ook, is dat ons nou in verbond met hom staan. Dat ons deel is van sy koninkryk. Dat hy deel word van ons lewe, en dat ons deel word van hom. Dat ons navolgers van hom word, sodat ek en jy die voorbeeld kan wees van wie Yeshua in ons lewens is. Daarom wil ek jou volgende uitnooi, om saam met ons verbondsmaal te gebruik. Nie saam met ons nie, dat ons saam, as gemeente, verbondsmaal saam met Yeshua sal gebruik. En mag jy dit volgende ook so beleef. Mag jy hierdie woorde wat ek volgende gespreek het tot jou, mag het vir jou ook soveel betekenis hê, as wat het vir my gehad het ook het voorbij. Het is so belangrik, ons net weer terugkom hierby. En besef, wie ons werklik is, en wat die voorbeeld is wat ons moet leef. Amen. Maar Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om vanoggend saam met u verbondsmaal te geniet. Dankie dat ons kan aansit by die tafel en kan bewus wees, Vader, dat u altyd met ons is, dat u ons nooit verlaat nie, dat u in verbond met ons is. Here, dat u die houer van die verbond is. Dit is my so amazing, Abba Vader, wanneer u na Abraham toe gaan en sê, Abraham, ek wil 'n verbond met jou aangaan. En u vir hom sê, Abraham, kry die diere gereed, slag die diere, en dan sê die skrif,
dat U het vir Abraham in 'n diepe slaap laat ingaan en U alleen, U vuur het tussen die offer gegaan. En wat dit vir ons sê, Here, is dat U alleen die voorwaarde van die verbond op U geneem het. Dat U die houer van die verbond is en al wat ons hoef te doen is om dit aan te neem en dit uit te leef, om deel van U te wees, om deel van die verbond te wees. En wanneer ons volgende verbond gebruik, die verbondsmaal gebruik, Vader, laat ons net weer tot 'n bewustheid kom van U teenwoordigheid, U liefde, U genade, U seën in elkeen van ons lewe. Amen.